Goeiemôre. Ek wil jou 'n storie vertel volgende. Vertrou op die Here. Vertrou net op die Here. En nie op jou eie insig nie. Vertrou op die Here. En vat 'n bietjie tyd en luister 'n bietjie na hierdie storie wat ek met jou deel vanmôre. 'n Man klim eendag 'n berg uit. En hy verdwaal en draak donker en hy val van die kraans af en hy gryp soos hy val van die kraans af. En uiteindelik gryp hy 'n tak raak en daar aan die tak daar hang hy, en het is donker om hom, en is koud heel nacht deur. En die man sê, is daar enige iemand wat my kan help? Daar kom een stem, ja, ek is hier, ek kan jou help. Vertrou jy my? Ja, verseker, help my net asseblief, moet nou nie met die vertroue story kom hy. En die stem sê, los net die tak. Is daar enige iemand anders wat my kan help, skreeu die man. En heel nacht hang die man daar in een klou aan die tak, ijsig koud, in die volgende môre, toe dit lig word. En toe die son opkom, toe sien die man, hy hang met sy voete 0.5 meter van die grond af, waar hy daar van die berg by die kraanse afgeval het. Is jy bereid om die takkie waaraan jy in hierdie lewe so klou te los en vir God te sê, Here, ek vertrou net op U. Net op U.